Hi almal, dis Kobus Kreer. Mens lees in die woord in Job 31 vers 1 dat Job het 'n verbond met sy oë gesluit. Nou kan jy vir my vra, wat is hierdie verbond? Hy het 'n verbond met sy oë gesluit om nie na 'n jong vrou te kyk nie. Kan jy dit glo? Het jy al 'n verbond met jou oë gesluit? Die manne, het jy al 'n verbond met jou oë gesluit om nie na 'n jong vrou te kyk nie? Want jy weet, as jy dit gaan lees in die woord, was 'n direkte konnotasie met hierdie skrif en die skrif waar Jesus vir die mense gesê het dat as jy in jou hart 'n ander vrou begeer het, is dit so goed dat jy klaar egbreek gepleeg. Het jy al 'n verbond gesluit met jou oë? Dit tel nie net vir die manne nie. Dit tel ook vir die vroue. Het jy al 'n verbond met jou oë gesluit om nie 'n ander man te begeer nie? Om nie met lustful eyes na 'n ander man te kyk nie? Of jy wat 'n man is, om nie met lustful eyes na 'n ander vrou te kyk nie? Aan die oomblik as jy dit doen, jy klaar egbreek gepleeg in jou hart. Kom ons wees versigtig. Kom ons wees versigtig. Die woord van God sê dat die oë is die vensters van die siel. Wees versigtig wat jy in jou oë inlaat. Wees versigtig na waarna jy kyk. En dit beteken nie net in die fisiese hier buite nie. Maar wees ook versigtig na wat se deure jy oopmaak deur na sekere goed te kyk, of op Facebook of op Instagram of op YouTube. Want die oë is die vensters van die siel. Jou oë is die lamp van jou liggaam. As jou oë vuil is met dit wat jy deurlaat en inlaat in jou oë, gaan dit jou hele liggaam besoedel. Baie seën.